ongelooflike werk vir die SPCA doen en waar jy 'n kansie kry, ondersteun hulle. Hulle doen regtig goeie werk. Maar natuurlik vier ons alles Meksikaans hier op Expresso vanoggend, vanaf musiek tot en met mondwaterende resepte. En ons is saam met Andrea hier so in die kombuis vanoggend wat vir ons 'n lekker gesonde guacamole gaan maak. Dis reg, ja. Hoe gaan dit met jou? Baie goed met jou. Lekker, kan nie kla nie. So 'n interessante feit. Guacamole was eers gemaak deur die Aztecs, dink ek, in die 16de eeu, né? Ja, weet jy, dit is dis wat ons eintlik baie gereeld eet en dis interessant altyd om die geskiedenis te gaan navors van die kosse wat ons so geniet. Dit vandaan kom. Maar uit 'n voedingshoogpunt wil ek tog al sê ek is baie bly om dit te maak vandag want avokado is geweldig gesond. Ja. En ek dink daar's baie mense wat versigtig vir avokado is want hulle dink dit maak vet. Okay, maar dis nie die waarheid nie. Nee, as jy kyk na avokado se samestelling, daar is wel olie in. Okay. So mens moenie te veel daarvan eet nie. Maar selfs op 'n verslankingsdieet kan jy 'n halwe avokado 'n dag eet. Okay, maar dit het ook goeie olies in. Dit is gesonde vette, ja. Okay, okay. Ja. So jy gaan 'n gesonde guacamole maak. Dis reg, ja. So hier sit ek nou 'n lekker ryp avokado. Dis baie belangrik om met 'n ryp avokado te begin, anders kan jy dit nie so met 'n fik fyn maak nie. Yes. En dan die ander bestanddele wat ek gaan bysit is ek het 'n bietjie peperdew, daar's rissie. Ag, kyk, wanneer by Meksikaanse kos kom, moet daar ten minste 'n rissie in wees, 'n bietjie van dit. Die peperdew is so 'n bietjie van 'n Suid-Afrikaanse twist daarop vir nou. Okay, so lank en is 'n bietjie van 'n byt. En dan is daar ook kolianderblare, wat natuurlik 'n lekker geur daarin gee. Ja. Die rooi eie, knoffel en 'n bietjie seelewoonsap. Ja, maar dit is almal baie gesonde bestanddele, is waarvan ek hou. En die ding is ons almal is lief vir pesel. Jy weet, so dit is wat ek gedink het, dit is 'n gesonde resep. En pesel is gesond. Mense dink nie mens moet. Hulle sê klein gereelde maaltye is mos baie goed vir jou. Ja, maar dit hang ook af waaraan jy pesel. O, absoluut, ja. Jy kan nie ek lag altyd jammer pa gereed uit sê, maar my pa kom by die huis en dan sit 'n stuk brood hier en 'n stuk daai, weet. Hy oefen baie hard. Baie lief. Maar ja, ek eet hierdie goeders. Ek is baie lief vir brood en daar's nie veel fout met brood nie. Wat nogal 'n probleem is met pesel happies en klein maaltye is aartappelskyfies. Jy weet hulle het nou onlangs statistiek bekend gestel wat sê Suid-Afrika is die derde vetste land in die wêreld. Jy weet mense in Suid-Afrika. Ja. En hulle blameer nogal aartappelskyfies as een van die grootste bydraende faktore vir die vetsugprobleem. Ja. Ja. En dit is omdat daar maar verskriklik baie van die ongesonde vette in is. So dis 'n lekker oepsie. Maar sebo, hierdie is 'n lekker soos jy sê nou peselhappie vir die somer. Dis hy. En waarom het hierdie laafet gegeurde ryskoekies bekend gestel? Nee, nee. So jy is nou die gelukkige persoon wat kan en dit flavouring ook. Dit is reg, ja. Die geursel, daar's 'n fruit chutney. So jy's welkom om te proe, ek kan vir jou eentjie. Ek gaan nou terwyl jy een daarso maak, jy kan natuurlik hierdie by die huis maak. Dit is baie maklik. Al wat jy hoef te doen is SMS die sleutelwoord vital na 33728 en ons stuur alle bestanddele vir jou na jou foon toe. Maar die probleem is as ek nou hierdie gaan eet, gaan ek nie meer jou gesels nie. Ja, ek sal ook hierdie eet. Ag, baie beter vir die vital rice cookies. Ja nee, dis nog wel 'n gesonde happie vir die somer. Yes, dis lekker. Dit is nou flip. Dit is moet ek baie lekker. Yes, lekker. Besonder lekker. Besonder lekker. Daar's Andrea, baie dankie dat jy saam met ons gehad het. Lekker pesel happy vir die somer. Maak dit gerus. SMS die sleutelwoord vital na 33728 en vir al daai bestanddele. Maar nou vat ons vinnige advertensiebreek. Sien jou nou. Vital Mini Rice Cakes, the better for you snack.